Hi, onthou jy ek het nou oor die naweek het ek gevra oor wat dink jy oor finansies? Hoe voel jy? Waar is jy in hierdie wêreld met jou finansies? Julle, ek is besig om op 'n fantastiese journey te gaan. En ek wil net gou vir julle wat bemarkers is, 'n paar vrae vra. Instead of asking who your perfect customer is, why don't we find out who you are? Is dit nie soveel beter as jy eers weet wie jy werklik is nie? Wie is jy in daai diepste binneste van jou? Wie is jy en wie wil jy hê moet die mense daar buite raak sien? Want sodra jy opdaag as die persoon wat jy wil wees of wat jy is, in plaas daarvan om iemand anders te copy of om iemand anders se manier van bemarking te probeer naaap, net sodat jy ook dieselfde traksie kan kry, in plaas daarvan dat dit eerder net jy is. Imagine, jy kan opdaag net soos wat jy is, sonder pretensies, sonder om voor te gee, met geen performance nie. Dis net jy. Dis wie jy is. Ja, party dae gaan jy mense kan leer, party dae gaan jy love wees, party dae gaan jy dalk diep wees. Ons is almal verskillend. Ons is nie almal dieselfde nie. Jy is nie elke dag dieselfde nie. Ons het verskillende identiteite in een groot identiteit. Reg? Soos jy vandag kan opdaag net soos wat jy is, sê vir my hier in die comments as jy braaf genoeg is. Wat is daai een ding wat jy wil hê jou audience moet van jou leer ken?